gaan, kom, storms, kan voet, ja. Eerst met mij, met mij. Is een man van zijn woord. Die God van die goede. Die schepper van die hele. Die wereld dus op zijn schouders. Klap die hand, is een man van zijn woord. Stap die voet, die God van die goede. Schepper van die hele. Geliefdes, ek wil vandag kortliks met u praat oor die beginsel van Vujadei. Vujadei. Nee, nie deja vu nie. Deja vu is die bekende een. Deja vu beteken, ek kom by 'n onbekende terrein of 'n vreemde area en dan voel dit vir my asof ek voorheen al daar was. Maar ek praat vandag met u oor Vujadei. Vujadei sê, ek is in 'n bekende area of 'n bekende terrein. Maar skielik kyk ek met nuwe oë na die bekende terrein en ek sien dinge raak wat ek nooit voorheen raak gesien het nie. En die beste manier om 'n mens se lewe te herontwerp, want elke mens, een of ander tyd in jou lewe, moet jy die guts hê om jou lewe te herontwerp. En die maklike manier om dit te doen is om met nuwe oë na jou vermoëns te kyk. Om met vars oë na dit te kyk wat in jou lewe is. Om voorraad opname te maak van die dinge wat tot nou toe gewerk het en waar daar nuwe moontlikhede lê. Baie mense sê altyd, jy is 'n kansvatter. Ek stem mee saam. Jy is nie 'n kansvatter nie. Jy is 'n kansvatter. Omdat jy met nuwe oë na ou dinge kyk, sien jy dinge raak wat ander mense nie raak sien nie. En omdat jy dit raak sien, kry jy buitengewone resultate. Jy kry resultate wat ander mense nooit sou raak gesien het nie. Matteus 2 vers 22. Moenie ou wyn in 'n nuwe leersak gooi nie. God spesialiseer in nuwe dinge. Ek vra jou vandag, ou man, ou sis, om nie na jouself te kyk. Die Here seën. Goeienaand, dames en here, en welkom terug by nog 'n wonderlike episode van 'n ware getuienis seisoen 2. Vanaand kuier ons hier met Wilma. Goeienaand, hoe gaan dit met jou? Goeienaand, ek is waaruit en self. Baie goed, geen klagtes. Vertel vir ons bietjie meer wie Wilma is. Ek is Wilma Kiewo. 40-jarige jong dame, baie trots op my ouderdom. Yes. Ek is getroud, 2 kinders, maar ek tel altyd 3 saam. Ja, en ek is God se oogappel. Hey, come on. Wow. Baie welkom, Wilma. Dankie. Ek weet dat daar 'n baie groot getuienis wat u met ons gaan deel. Ek wil begin deur te vra, kan u vir ons vertel wat het in die jaar 2017 met u gebeur? Ja. 19 Maart 2017 op 'n Sondagmiddag. Jag my, ek het dus nog my boyfriend, maar dankie Here ons is nou getroud. Jag my boyfriend met my hospitaal toe. En op daai oomblik is ek 34 weke swanger. En ons dink net maar die baba kan mos nou kom. As nog nie die baba se tyd het. En as ons by die hospitaal kom, doen die dokters en die nurses hulle se observasies en hulle se goedjies. Ek kan nie presies onthou hoe lang besig was hulle met my nie. Maar al wat ek altyd onthou en al wat altyd ekko in my kop en is die dokter se woorde. Wat die dokter vir my sê,
I'm sorry, ma'am. The baby didn't make it. There's no heartbeat. Op die oomblik voel ek so seer, stikkend, teleergestel, dat even toe die dokter vir my sê, ek moet nie kind hou, ek moet hom vat. Ek wou hom hier eens kyk. So ek weet eens hoe lyk my kind. 'N week na die plek in die hospitaal en deur mekaar die regtig baie volle positiewe nie. En een oggend skrik ek net wakker en ek is in ICU in. My hande is vasgemaak, is net pype en masjiene oral hier om my. En ek vra die mense wat hier om my staan, wat het hier gebeur? Wat gaan aan? In die tyd wat ek in die sale was, het ek sieker geraak waar ek 'n kondisie gekry het wat hulle roep liver cirrhosis. En as gevolg van dit het ek geelse gekry. Ek het verskriklik geswel. My gesig, my hele liggaam, my mond, alles blou. En jy lê daar tussen hy pype, tussen hy masjiene. En al wat deur jou kop gaan is, Here, gaan ek dit maak? Here, daar's mense wat ICU toe kom en dan gaan hulle nie huis toe nie. En op 'n stadium het ek so siek geraak dat die dokters moes my 8-jarige dogtertjie. Hulle moes vir haar bring om vir haar ma te kom sê kom by. Because medies gesproke was daar niks wat hulle weer vir my kon doen nie. Medies gesproke moes my familie maar my begrafnis begin reël. En ek vra vir die Here as ek so daar lê, ek kan nie eens praat met my kind nie. Ek vra net Here, al beteken dit ook ek moet nooit in 'n rolstoel sit, maar gee my net daai om my kind groot te maak. En toe raak ek bietjie gesond, bietjie gesond. 2 weke lê ek by ICU. Alles stort my uit na die ander sale toe om ons nog te gaan recover in die sale. 3 dae in die saal in en ek raak net erger siek. Op 'n stadium het hulle van my boyfriend uit het gesê, al wat my nog aan die lewe hou, is net my brein en my hart, wat nog 100% is. Alles het gefail. So, hulle weet nie, daar is niks wat hulle weer van my kan doen nie. En so het ek daar gelê en jy ken hy wat die dokters hulle staan daar. Van hulle soms dink as jy daar by ICU lê, jou brein werk nie weer nie. En op 'n latere stadium het ek uitgevind hoekom die dokters my elke dag dieselfde vraag gevra het. Die dokters het my elke dag gevra, wat is jou naam? Weet jy waar is jy? Weet jy wat is die dag van die week? Die dag toe ek opgeneem word by ICU die eerste keer, toe het ek 'n bloeddruk van 220 over 180. En die nurse het vir my gesê, dis net genade dat ek die hartaanval gekry het, dat ek die strook gekry het. En eventually toe hulle my uit die saal uitstoot, kon ek nog steeds niks van myself doen nie. Jy was so afhanklik van mense af. Jy moet gevoer word, jy moet gevas word. Ek het even op 'n stadium met ek 'n nepbed gedra. Want ek kon nie loop nie. Ek was te groot geswel gewees. En ek het een dag het ek so daar gelê en besef dat joh, die lewe is so baie kort. Een Vrydag, die Vrydag was ek nog by die werk. Die Saterdag by die werk. Die Sondag hospitaal toe. 'N week na die ICU toe. En al wat ek elke dag net die Here gevra het, ek het elke dag net as jy daar by ICU lê, en bid jy net as jy sien die nagskof kom en dan sê jy, Here, dankie. Ja. Ek het die dag gesurvive. Môreoggend as jy sien die nagskof kom in, en sê jy, Here, dankie. Ek het 'n nag. Ja. Ek het 'n nag het ek oorleef. En terwyl ek so in die sale lê, kry ek eendag 'n droom. En in die droom in, jy moet weet ek kan nie loop nie. Ek lê net daar. Ek is op ander mense se genade.
As die nurses voel, jy, ons draai nie vandag vir jou om, dan moet ek maar net so lee. In Anthony Sala droom ek. Droom so groot lig. Maar in die lig in, as ek, en ek is nie vir jou atletiek daar in die lig. Ja. Ek maak bolle, maak kiesie, ek... En het is net soos iets wat vir my sê, as jy hier uitkom, jy gaan self loop. Ja. Gewoonlik as mense ontslaan word, dan leer jy daar. As jy ontslaan word, dan loop jy met die rolstoel, word jy uitgestoot. Maar die aan was hy droom van my bevestiging dat ek gaan gezond raak. Ja. Al ek ook 6 maanden in die hospitaal in. Ek gaan gezond raak, ek gaan hier uitkom. En ek gaan op my eie 2 voete hier uitloop. Ja. En op die dag, die 2 mei, kom die professor. En hy kom sê vir die dokter moet my ontslaan. Ek weet nie, moet ek sê, as het mondelijk was die dag, kon ek opgespring het en gejump het. Mm. Maar ek was nog nie so 100% dat ek kan opspring. Maar toe die sister kom en al my goedjes op mekaar maak, toe stap ek hier die hospitaal uit. Mm. Oh. Op my eie 2 voete, wankel, wankel, sikkel, sikkel, het ek self daar uitgeloop. Jy weet, dat was nou en aan daar wat ek geleer het, daar by ICU. Nie. En hoor jy die dokters sê, ons weet nie weer wat om te doen. Nie. Ons moet maar nou net, is maar nou net tyd wat nou sal sê. Is maar nou net tyd wat nou sal bepaal, gaan die vrou morgen opstaan. Gaan die vrou morgen haar oe opmaak. En in die tyd het ek geleer dat mens bedink, maar God bestuur. Amen. Op die oomblik het ek besef dat die Heer is nog nie klaar met my nie. Yes. Baie mense wat dit deurgemaak het, onthou hulle sê as 'n mens geel sig kry op 'n groter ouderdom, is meer gevaarlik as wat jy pa was. Because waar jou lewer en jou niere, hulle skyn nie die vullis af wat in jou liggaam is. Dit bou alles op. En ek het vir myself gesê dat die Heer weet hoekom het ek survive. Dit wat ek gesurvive het. So, ja, 2017 was moeilik. Mm. My baba was begrawe. Ek kon nie daar uitkom nie. Want toe lê ek daar tussen die pype en die gotterse. Die mense was bang om my te sê, hoor jy, ons het vandag die kind begrawe. Mm. Want hulle was bang, ek kry 'n terugslag. Mm. Omdat ek het hulle ene gehad. Toe moet ek weer terug gaan naar ICU toe. Wow. Vertel vir ons bietjie, hoe het die reële situasie die geloof in God geaffekteer? Ek is seker iets gewankel, maar ek sal lyk wat, om te weet wat in die hart aangegaan het. Die oomblik toe jy die gesprekke met God het en daar die situasie wat die was. Die oomblik jy nie eens gewankel, jy het reg omgeval. Jo. Jy het plat gelee. Want ek het letterlik het ek beklei met die Here. Want ek het gevoel, ek het aan alles gedoen wat die dokters gesê het tydens my swangerskap moet ek doen. Here, ek is aan so lief vir mense. Ek is aan so lief om uit my pad uit te gaan vir die volgende persoon. Hoe kan jy wel dit aan my doen? Here, hoekom mag jy laat ek 34 weke loop? Here, hoekom mag jy laat ek my kind se hartklop voel om hom net nou so te kom vat? Dat was 'n stadium wat ek gevoel het, ek wil niks met die Here uit te wy wees nie. Van ek het gevoel ek is gestraf. Mm. Ek het gevoel ek word gestraf vir iets wat ek nie eens weet. Wat het ek verkeerd gedoen? Wat het ek aan wie gedoen dat die Here so amper dubbele lewens wegneem? So. Maar soos ek elke dag progress gesien het in my gezondheid en het ek besef dat, joh, oma, maar jy was verkeerd om so te kan voel. En soos ek gezond geraak het, het ek tot die besef gekom dat die Here weet wat hy doen. Soms gaan ons deur dinge, soms gaan ons deur situasies en dan verstaan ons nie. En dan vra ons vra. Maar as die Here die wond van jou kom gezond maak, amen. As die wond van jou kom begin rowe kry, en dan voel jy eintlik amper skuldig vir die wat jy daai tyd so uitgebars het. Ja, dit was, my geloof was baie wankelrig, regtig. Maar dit het so met tyd
Ja. En het weer recht gekom. Met tijd het ek weer geleer om Here te vertrouw. En vandaag kan ek sê, ek sien die Here in my lewe in. Ja. Ek sien die Here in my kinders se lewe in. Ek sien die Here in my huwelik in. Mm. Ja. Reeds my dit gesê, en hy, in die recovery nou na, jy uit die hospitaal uit is, moes jy leer om weer recht te loop, om weer self dinge te kan doen, om weer selfstandig te wees, onthou, jy is ma, jy is iemand se metgesel. Hoe het die hele proces vir jy as mens affecteer? Ja, dit vat aan jou. Dat emotionally het ek het amper gemaakt. He. Jy voel so, jy voel worthless, man. Jy voel jy is een las. Want mense moet nou hulle se dinge los om vir jou te kom bystaan. Mense moet nou hulle se goede los om vir jou aan die hand te kom vat, om net met jou 2-10 treekies te gee. Mm. Jy voel hulpeloos, jy voel soos een nuisance. Mm. Maar dan besef jy soms as mense wat het doen met liefde. Mm. As mense wat het doen omdat hulle wil hê, jy moet gezond raak. Ja, ja, 2017. Vir iemand wat in een situasie huidiglik is, waar hulle geen lig sien in die donker. Ek bedoel om in een hospitaal te lê, jy is vas, jy is vol pype. Is onmoontlik amper om te dink aan lewe in so'n situasie. Sê vir iemand of gee vir iemand 'n woord van bemoediging wat hulle self in so'n diepe donker stryd bevind. Moenie moed opgee nie. Dit mag dalk lyk tunnel het jy lig hê. Maar daar gaan kom, daar is lig aan die einde van die tunnel. En dis soos ek gesê het, die Here allow baie keer sit in situations om ons te in ons lewe in, om ons soms te toets ook. Moenie moed opgee nie. Moenie moeg raak nie. Amen. Moenie moeg raak om te bid nie. Moenie moeg raak om te heel voor die Here. Ja. Vir dit wat jy wil hê, vir dit wat jy verlang hê. Amen. My heel laaste vraag aan u, Wilma. Met al die seer en al die trauma wat hierdie is, het ek gelees in die testimony dat die Here magtig deurgekom het vir u 'n paar jare later. Wil u vir ons daaroor vertel? Onthou dit wat ek deurgegaan het, nee. Dokters het gesê ek sal nooit weer babas kry nie. En as ek swanger raak, as die kanse dat ek 'n normale swangerskap gaan het. Slim, slim, slim. Mm. Maar in 2020, toe die land in 'n pandemie was, toe kom die Here deur vir my. Toe bless die Here my op die 1 September met Liam. Ek het 'n swangerskap gehad wat onthou as gevolg van die swangerskap wat ek so siek geraak het. So met hierdie swangerskap almal was op hulle se tone. Ek was soos 'n kottenhoel in, was ek tydens die swangerskap. Maar die jaar het die Here vir my kom wys, hoe lief is hy eintlik vir my. Ek het verleem gekry, sonder komplikasies. Ek het normaal geboorte gegee. En vandag kan ek my nie 'n lewe voorstel, sonder Liam en Tyrese. En as ek nou en dan my kinders so kyk, dan sê, al wat ek baie keer net sê is, dankie Here. Soms ontbreek die woorde. Dan sê ek net, dankie Here. So Liam is my... Liam is eintlik, ek roep hom my miracle baba. Want Liam het vir my weer eens kom gewys dat die Here lewe. Amen. Die Here kom deur vir jou. Ja. Al die situasie ook hoe donker. Al die het ook, maar Here, ek gaan dit nie maak nie. Liam het vir my kom gewys. Daar is hoop, daar is 'n liggietjie aan die einde van die tonnel. Amen. So ja. Amazing. Sjoe, met so'n getuienis weet ek die Here gaan iewers 'n siel aanraak. Definitief, ja. 'N ma wat geen hoop het, maar ons weet die Here lewe. Amen. En ons wil vir u dankie sê dat u ingeskakel het vanaand om saam met ons en met Wilma te kuier. Ja. En ook dankie vir jou wat hierdie baie mooi getuienis met ons kom deel het. Amen. Mag die Here jou seën en van krag tot krag neem.
you traveling for work or leisure and are in need of affordable accommodation, Shining Rock Guest House is the preferred choice with a professional booking process, secure parking, modern rooms, and of the finest breakfast serving facilities. You will find us at 4th Avenue, No. 8, Station, Bosmersburg, or email us at info@shiningrock.co.za. As part of Shining Rock Group, we offer bathroom facilities for all your corporate needs. Book now for a professional space to host all your strategic meetings and functions. We also provide a swimming pool and chill area for parties, corporate functions, and family functions. Email us at info@shiningrock.co.za.